Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by vandag se erediensboodskap. Ons gaan vandag 'n gedeelte saam lees uit 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 3 tot 18 en die tema van môre is dit: Dit skrik my nie af nie, ek vertrou. Weereens, dit skrik my nie af nie, ek vertrou. Goed broers en susters, kom ons begin. Kom ons begin deur te luister na die fotum wat uit God se woord uitkom en dan luister ons na sy na die seun. En ons ontvang dit dan so. Dit begin so. Die Here sê, Ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Die genade sal by julle almal wees, wat vir ons Here Jesus Christus met onverganklike liefde liefhet. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord hierop deur die volgende lied saam te sing tot eer en verheerliking van God se naam. Broers en susters, nou na ons lied gesing het, kom ons raak rustig, kom ons bid saam, kom ons sluit ons oë voor die Hemelse Vader. Ons almagtige Here, baie dankie vir hierdie dag. Here, dankie vir elke dag, dat ons elke môre kan opstaan en kan weet dat U met ons is, dat U ons seën en dat U ons hande wil vat met enige uitdaging wat in hierdie nuwe dag vir ons lê en wag. Maar Heer, ons wil ook dankie sê vir die voorreg van hierdie dag en dat ons kan asemhaal, kan deel wees daarvan, dat ons die wêreld rondom ons kan inneem, kan sien, kan deel wees daarvan, dit kan ervaar en weet dat alles kom uit U skepende hand. Here, dankie vir die week wat verby is, dat U ook daar in elke dag met ons was. Here, dankie vir die kwartaal. Vir 'n klomp jong mense het hierdie kwartaal nou geëindig en ons bid vir ons kinders dat hulle sal gaan rus en ontspan en gereed maak vir 'n nuwe kwartaal. En Here, dankie dat U agter ons kinders kyk, dat U hulle veilig hou en ook met hulle is. Lei ons wat ouers is, dat ons 'n voorbeeld sal wees vir ons kinders, dat ons kinders sal help en begelei om altyd naby U te bly, om ook U woord te leer ken en ook in gebed tot U te praat en ook U te betrek met hulle uitdagings en dinge wat op hulle pad kom. Ons bid vir ons ouers, Here, wat ons groot gemaak het en wat vir ons lief was en lief is, en Here, dat U ook met hulle elkeen sal wees. Ook met die dinge wat ook in hulle fase van hulle lewe mag plaasvind, wat hulle standvastigheid en dapperheid en lus en ywerigheid om die lewe nog steeds aan te pak, dat hulle dit altyd in U sal vind. Ons bid vir ons broers en ons susters, waar hulle ook al mag bevind, mag jy hulle boet en bewaar en ook lei in hulle lewenswandel. Ons bid vir ons vriende, Here, U wat weet hoe ons vriende op ons pad is en hoe ons hulle leer ken en hoe ons vir hulle van waarde is en hulle vir ons en ons mekaar aanmoedig en saamstap deur die lewe. Wees met ons vriende. Lei hulle ook in die dinge wat in hierdie wêreld, in hierdie lewe met hulle gebeur. En dan Here, dan bid ons vir al die gelowiges, al die broers en susters wat U ken, wat vir U lief is, dat U vir elke gelowige sal aanmoedig deur die Gees en dat ons mekaar ook sal aanmoedig en op die pad hou om nie moed op te gee nie, nie weg te hardloop nie, maar regtig standvastig te wees daar waar U ons geplaas het. Daar waar U ons in ons woonareas gesit het, daar waar ons in ons provinsies is, Here, daar waar ons ook in 'n gemeente die voorreg het om van waarde te wees vir die liggaam van Jesus Christus. Here, en dankie vir dit wat U so mildelik uit U hand uit vir ons skenk. Here, ons bid ook en vra om vergifnis vir die swakhede wat ons het. Dat ons baie keer dinge sê of doen wat teen U wil gaan.
En partykeer leer ons nie uit ons foute uit nie, Here. Help ons om ons foute te erken, raak te sien en 'n verandering daaraan te bring. Maar Here, dankie dat U ons vergewe keer op keer en dat ons wat berou het, kan verseker weet dat ons skoon gewas is en voor kan begin om U naam te verheerlik. Ons bid, Here, vir die mense rondom ons wat U moet leer ken. Werk in harte, Here, help ons om ook 'n voorbeeldige lewe te leef sodat mense in ons U grootheid kan raak sien. Here, ons bid dat U in hierdie wêreld net duideliker en duideliker na vore tree. Ons sien die oorlog wat plaasvind tussen Rusland en Oekraïne. Ag Here, bring daar vrede. Mag U liefde daar in harte posvat waar daar haat en gierigheid en selfsug is. Here, mag U mense dapper maak wat opstaan vir die goeie en die regte ding, sodat daar verandering kan kom. Here, bring veiligheid oor die hele wêreld, want daar's ander plekke wat ons nie eens van kennis neem nie, waar daar liefdeloosheid plaasvind. Waar dit nodig is, Here, dat die waarheid van U evangelie, hierdie evangelie van liefde, die goeie boodskap van liefde, dat dit sal raakvat daar waar dit die meeste nodig mag wees. Here, nou vra ons dat U deur die woord nou met ons sal praat. Werk in ons harte. Gryp ons ore wat nou wanneer ons partykeer hier luister, nie, Here, sodat ons kan groei nader aan U en 'n verskil kan maak, soos wat U dit van ons verwag. Here, lei ons in die woord vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, ons skriflesing soos ek gesê het, kom uit 2 Timoteus 1 van vers 3 tot 18. Kom ons lees dit saam. Ek gaan vir u voor. U kan dit ook nou saam met my volg. Dit begin so. Getrouheid aan die evangelie. Ek dank God wat ek net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien, wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. Ek onthou jou afskeidstrane en wil jou baie graag weer sien. Dit sal vir my 'n groot vreugde wees. Ek dink ook aan jou opregte geloof, Timoteus, dieselfde geloof wat al in jou ouma Louise en in jou ma Eunice was, en wat, daarvan is ek oortuig, ook in jou is. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan, dat jy die genadegawe wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met die krag en die liefde en selfbeheersing. Jy moenie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie. En moet jou ook nie skaam vir my wat om sy ontwil 'n gevangene is nie. Dis Paulus. Inteendeel, dra jou deel van die ontberings vir die evangelie met die krag wat God jou gee. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen, nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Hierdie genade is nou aan ons geopenbaar deur die koms van die Verlosser Christus Jesus. Hy het die mag van die dood gebreek en deur die evangelie die onverganklike lewe aan die lig gebring. Van hierdie evangelie het hy my aangestel as prediker en apostel en leraar. Om die rede lei ek ook hierdie dinge. Maar dit skrik my nie af nie, want ek weet op wie ek vertrou. En ek is daarvan oortuig dat hy magtig is om wat hy aan my toevertrou het, tot op die dag dat hy weer kom, in stand te hou. Neem die woorde wat jy van my gehoor het as voorbeeld van gesonde verkondiging en volg dit na in die geloof en liefde wat ons in Christus Jesus het. Wat aan jou toevertrou is, is goed. Bewaar dit deur die Heilige Gees wat in ons woon. Soos jy weet, het almal in die provinsie Asie my in die steek gelaat. Onder hulle is daar ook Figilus en Hermogenes. Mag die Here barmhartigheid bewys aan die huisgesin van Onesiforus, want hy het my dikwels kom opbeer.
Hy het hom nie daarvoor geskaam dat ek in boeie sit nie. Maar toe hy in Rome kom, het hy ywerig na my gesoek tot hy my gekry het. Mag die Here gee dat hy by hom ontferming vind op die dag dat hy weer kom. En wat Onesiforus alles in Efese vir my gedoen het, jy weet jy self baie goed. Ons lees tot sover. Ons hoor in Johannes, wie 'n kind van God is, luister na die woorde van God. Broers en susters in ons Here Jesus Christus, ons begin hierdie week met die derde lydensweek op pad na Paasfees toe. En ek wil graag met u praat oor ons getrouheid aan die evangelie. Jesus het as ware vir ons die waarheid kom vertel. Miskien kan ons dit so sien. Die sonde, die selfsug, het deur die eeue heen mense verblind. Dit maak dat mense vals lewe. Baie keer lyk dinge wonderlik en fantasties, dit lyk gemaklik en rooskleurig, maar is net op die oppervlakte. 'N Mens kan nie werklik diep gevoed raak, in jou siel gevoed raak, as jy net oppervlakkig lewe nie. Sonde maak dat ons net kennis maak met die leuen, met die voorgee. Jesus het ons oë oop kom maak en vir ons gewys wat die waardes is wat diepte bring, innerlike vrede bring en tevredenheid bring en wat standvastigheid en doelgerigtheid bring. Dit is wonderlik as mense begin sien dat hulle mislei was, maar die vermoë het deur Christus met die hulp van die Heilige Gees om dwars deur die leuen te kan kyk, om die hoek te kan sien en die valsheid van die waarheid te kan onderskei. Dis om te sien wanneer mense opreg is of skynheilig is. Dis om waaksaam te wees vir geldgierigheid wat oorloop tot bedrog en korrupsie. Dis om mededeelsaam en barmhartig te lewe teenoor selfsugtigheid en selfvoldaanheid. Dis nederigheid teenoor voorop die wa. Dit is hulpvaardigheid teenoor aspris wees en moedswillig wees. En die lysie gaan aan en aan, nê. Wanneer ons toelaat dat die waarheid, die evangelie vir ons lei, dan ken ons die mooi weg en raak ons bewus en waaksaam vir die slegte weg wat lewens kan verwoes. Hierdie vermoë om die valsheid te kan raak sien is iets wat ons moet bewaar. En ons moet daarin oefen, sodat ons in goeie, maar ook in moeilike tye getrou sal bly aan die evangelie. Nou in ons geleese gedeelte lei ons af dat Paulus in die tronk is en dat hy daar gaan sterf. Hy skryf dus hierdie brief aan Timoteus met 'n laaste klomp vermanings en goeie raad. Hy wil graag sien dat hierdie jong man Timoteus sal bly groei in sy geloof en in sy voorbeeld bly groei vir ander mense wat rondom hom is. Hy gee dus vir Timoteus skietgoed vir hoe om getrou te bly aan die evangelie. Wanneer ons getrou bly aan die evangelie, gebeur daar 'n paar dinge. Kom ek noem hulle. Ons sien makliker die waarheid raak. Ons kyk met nuwe oë na alles en daarom verstaan ons dinge beter. Ons voel meer vry, want werklike liefde maak ons harte lig. Ons is meer optimisties. Ons is meer dapper. Ons het vrede wat ons verstand te bowe gaan. En dis maar net 'n paar dinge. 'N Mens ontdek soveel meer langs die weg van die waarheid, die evangelie van Jesus Christus. En hier is wat Paulus vir Timoteus gedeel het en ook met jou deel. Eerstens sê hy, hou jou geestelike gawes aan die brand. Paulus sê hier vir Timoteus dat hy onthou dat Timoteus se ma en ouma en hy Timoteus se geloof is opreg. En dan sê Paulus vir hom die volgende in vers 6. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawe wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Net soos ek en jy mense met opregte geloof, maar ons opregte geloof bly nie outomaties aan die brand nie.
Soms dink gelowiges dat hulle net moet geloof bely en dan ry die kar van self. Paulus sê nee, blaas die vuur aan. Hou aan om bewustelik aandag te gee aan jou genadegawes wat van God afgekom het. En nou is die vraag dit, wat is genadegawes? Het jy al die moeite gedoen om uit te vind wat is jou genadegawes? En dalk sit jy en dink, wat is genadegawes? Miskien moet 'n mens eers dit onder die knie kry om te verstaan wat dit is. Nou wel in 1 Korintiërs 12 as Paulus vir die gemeente in Korinthe skryf, nou begin hy die volgende sê oor die genadegawes. Vers 4 tot 6 staan daar: Daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Daar is 'n verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dit is dieselfde God wat alles in almal tot stand bring. En dan begin Paulus daar 'n hele paar van hierdie dinge noem. En dit klink so, hy sê, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. En hier is 'n voetnota, met ander woorde, as jy jou genadegawes aanwend, soos God graag wil hê jy moet dit aanwend, dan baat ander gelowiges ook daardeur. En dan noem Paulus hierdie gawes. Hy begin en sê, aan die een word deur die Gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat, aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees, aan die een geloof deur dieselfde Gees, aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die een Gees, aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan 'n ander die gawe om te profeteer, en dan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei, aan nog een gee hy die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik, en aan 'n ander om daardie tale en klanke te kan uitlê. Eintlik, broers en susters, is enige vermoë wat jy het, waarby ander mense kan baat, 'n genadegawe van God se Gees af. En hoor mooi, dis 'n genadegawe, wat wil sê, dit is met liefde en wysheid aan jou toevertrou, sodat jy vir die Here daarmee sal gaan woeker. Dit is God se gereedskap wat hy vir jou leen om mooi dinge mee te maak. En ek en jy het die verantwoordelikheid om ons genadegawes te identifiseer en nes Paulus se raad aan Timoteus, nie te dink dat dit bly outomaties aan die brand nie, maar jy moet dit soos 'n vuur aanblaas. En dan deel Paulus met Timoteus die volgende. Hy sê, wees standvastig in die geloof. Onthou wat staan daar in vers 8. Jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie. Nou ons weet Paulus is hier in die tronk, as hy met Timoteus praat. En daar kon Timoteus dit as 'n verleentheid sien, dat Paulus in die tronk sit en hy het 'n verhouding met 'n gevangene. Maar tog weet Timoteus dat Paulus daar in die tronk is weens Paulus se toewyding aan die evangelie. Paulus wil dus vir Timoteus laat verstaan dat ons geloof, met ander woorde die waarheid van God deur Christus, dit weeg baie meer, oneindig meer as die sake van die wêreld. En soos Paulus weet, is sy lewe aan die einde. Maar die waarheid van Jesus se boodskap en liefde, dit is ewigdurend. En dit vra 'n bepaalde ingesteldheid van elke gelowige. Nou ek en jy, broer en suster, moenie skaam wees om te hou, te praat, te doen, te verkondig dit wat die waarheid is nie. Ons doen en late moet elke dag daarvan kan getuig. En as ons sukkel in sekere areas van ons gelowige wees, dan word dit die fokus van groei en bemeestering, sodat ons onophoudelik kan voortgaan om 'n ambassadeur vir Jesus te wees te midde van uitdagende omstandighede. En hoe doen ons dit? Met 'n huppel in ons stap. Paulus sê vir Timoteus, dis die derde punt, vertrou in die Here. Paulus sê vir Timoteus dat as jy elke dag ingestel is om as volgeling van Jesus Christus te lewe, dan skrik jy nie vir koue pampoen nie. Want onthou, mense sal jou spot.
Mense sal vals getuienis oor jou vertel. Mense sal jou haat. Hulle sal jou uitlag. Hulle sal uit hulle pad gaan om jou te verneder en jou dan te na te kom. En Paulus praat self van die feit dat almal in die provinsie Asië hom in die steek gelaat het. Hy noem spesifiek vir Figelus en Hermogenes by name. Maar nes Paulus kan jy altyd sê, vers 12b, maar skrik my nie af nie, want ek weet op wie ek vertrou. En ek is daarvan oortuig dat hy magtig is om wat hy aan my toe vertrou het, tot op die dag dat hy weer kom, in stand te hou. Broers en susters, al wat ek en jy moet doen, is om hier te hoor dat die Here die waarheid, die evangelie aan elke een van ons toe vertrou het. En jy en ek het die voorreg om elke stukkie van die waarheid, van hierdie evangelie in die wêreld te gaan bekend maak met die gawes en die vermoëns wat eintlik uniek is tot jou. En wanneer ons dit doen, doen ons dit gelukkig nie alleen nie. Want waar daar 'n Figelus en 'n Hermogenes is wat in die steek laat, is daar altyd ook 'n huisgesin van Onesiphorus wat vir Paulus opgebeur het, ook in ons lewens met ons en saam met ons in omstandighede. Kom ons blaas elke dag ons genadegawes aan, sodat God se krag, sy gegeewe gawes deur jou in die wêreld posvat en harte verander. Broers en susters, onthou Jesus lei ons ook hierin. Onthou toe die wetsgeleerdes die vrou wat betrap was tot owerspel wou stenig. Jesus het ingetree en gewys hoe vergifnis moet werk, omdat almal sonde het. Onthou toe Jesus 10 melaatse mans gesond gemaak het en net een het dankie gesê. Ons werk is om liefde uit te deel, want ons het klaar ons beloning ontvang weens Christus se vergifnis vir ons sondes. En daar is so baie voorbeelde waar ons kan leer by Jesus, sodat ons ingeskerp sal word, die vuur sal kan aanblaas, sodat ons vreesloos, skaamteloos sal bydra tot die verspreiding van die evangelie, van die goeie boodskap van waarheid. En nou sluit ek af. Hier is die opsomming. Hou jou geestelike gawes aan die brand, elke dag. Maar vind mooi uit wat jou gawes is en stig dan 'n brand. Volgende, bly standvastig in die geloof. Moenie skaam wees om die regte dinge te doen, te sê en aan te moedig by ander nie. Help dat die gesonde wyshede in die wêreld aan die lig kom. En dan, vertrou op die Here. Omdat hy agter jou staan, skrik jy nie. Daar is letterlik dan niks wat jou van struik kan bring nie, want die Skepper staan met jou, sodat ons elke dag en tot op die laaste, as die Here weer kom, aanhoudend die goeie boodskap, die waarheid sal uitleef, van sal getuig en ook aanmoedig onder mense wat nodig het om daarvan bewus te raak. Gaan hierdie week in jou stilte tyd en vind uit wat jou genadegawes is. Jy het hulle, want die Heilige Gees het dit vir al die kinders van God uitgedeel. Kom deel dit in die kerk, maar ook in die wêreld. Amen. Kom ons sluit ons oë saam in gebed. Ons almagtige hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons elke keer as ons die woord oopslaan, kan hoor wat ons kan leer, kan neem daaruit, sodat ons kan gaan groei daarin en kan toepas in die wêreld. Here, dankie dat ons kan hoor by Paulus, soos wat hy vir Timoteus aanmoedig, dat ons moet die waarheid, die evangelie, die goeie boodskap, wat ons die wêreld kan indra, op 'n unieke manier waarmee jy elke een van ons toegerus het. Here, help ons om ons genadegawes te ontdek, seker te maak wat dit is, sodat ons dit kan inspan tot goeie diens, tot verheerliking van die naam. Here, dankie dat ons weet dat ons moet sterk staan, dat ons moet op U vertrou. U is agter ons, U rugsteun ons, U help ons om in hierdie lewe 'n impak te maak. Here, help ons om oor te gaan in aksie en nie net te dink dat die kar ry van self of die vuur hou net aan brand nie, maar dat ons dit sal aanblaas, regtig van ons eie kant af sal inzoom en kyk, hoe is ons ingestel deur U Gees om 'n verskil te maak in die wêreld rondom ons. Here, dankie dat ons in Christus die hele tyd die voorbeeld het van hoe dit kan gebeur
en moet uitgeleef word in ons eie lewens. Here, help ons dat ons regtig waar sal weet wat is die waarheid en sal versigtig wees vir die valsheid, die oppervlakkigheid. Here, help dat ons, waar mense dit vir ons moeilik maak, waar mense ons in die steek laat, dat ons nie sal alleen voel nie, maar sal weet ons is eintlik oorrompel deur u teenwoordigheid, dat u regtig waar in grootheid agter ons staan en dat daar niks is waarvoor ons ons self moet bevrees of moet skrik nie. Ons hoef nie te skrik vir iets nie, Here, want u is met ons. Dis in u waar ons vertroue sit en u sal ons lei en met ons wees. Here, in hierdie week wat voorlê, maak ons sterk gelowiges. Here, wanneer ons op pad is na Paasnaweek toe, herinner ons dat hierdie lydingstyd nie eintlik 'n tyd is waarin ons moet jammer voel en die lyding op ons skouers dra nie, maar dat ons moet eintlik verheug wees dat ons die lyding deurstaan het deur Christus wat vir ons 'n voorbeeld was. En dat ons wat gelowiges is, met oortuiging, met sekerheid, sonder skrik, sal vertrou op U en alles in die lewe aanpak sodat U naam verheerlik mag word. Here, dankie vir daardie sekerheid. Lei ons in die groei daarvan en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, kom ons sluit nou af met die sing van die slotsang tot eer en verheerliking van God se naam. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede. Ek is God's kind.
Broers en susters, nou na ons sang, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Amen. Mag jy 'n geseënde Sondag hê en 'n voorspoedige week. Totsiens.